Rayala itu terus nog verklaringen itu Rayos sumito minawi katapal sme besta tumi me ilak mati I'll go to the cave. Lagi ada sini wah ini guys itu fans tarai in suar down Yala, long hibay uwan sa ikaw lapas mga monda slowly yeah mas may alti dino okay ka na terus gusto ko pa yeah and that's to say so terus hindi ako slap si so and so kasi bahay mo no makakati asati sinyala Ezekiel rayon sa itatas kini dimensa di manenitas dirayat beparai da vandaag maar ik het mal uit dit geeft kan is zwaar gepaard die ja weet je hoe zwaar die mangels zwaar om aan te slikken maar ik zie jullie ons gaan nog mensen op het hele gaat keer toe gaan en hij in oké gelopen dat is mij nee ik smaak voor Mila nog niet zo zin oké daar is het nou amper klaar kan niet alles me nog zo niet maar ik ga nou zien jullie wacht voor die mensen om uit te komen maar hulle vat baie lang nog veel aangetrek het nou my pa ry maar my pa toe kom hulle maar sien julle daar hulle sien julle die ouetjie wat nou hier gaan kom hulle gaan nou sien hier kom my daar kom my en sy ma en sy broer nou sit ek my nou af en sê bye bye peace world fan bye julle, ek hoop julle het 'n nuwe dag geniet. Bye.